Genesis 1 vers 2. Praat van 'n ongemaklike situasie. Weet julle, ons raak maklik in die lewe en ons raak gemaklik. En ons hoop dat ag alles is okay. Maar kom ons lees wat sê Genesis 1 vers 2. En die aarde was woes en leeg. Dis soos wat vandag is, né? En duisternis was op die wêreld vloed. En die gees van God het gesweef op die waters. Wow. Hier gebeur iets baie interessant. Die gees van God was bo op hierdie waters. Maar daar was niks sigbaar in die waters nie. Die gees was daar. Maar die duisternis was steeds op die aarde. Die gees het gesweef, maar die duisternis was steeds op die aarde. En so dikwels in mense se lewens ervaar hulle die gees van God. So dikwels in 'n diens sê hulle, "Wow, God was teenwoordig." Maar 24 uur later is daar geen verskil nie. En dan sit hulle wonder maar, wat het nou hier gebeur? Die enigste tyd toe daar 'n verskil sigbaar was, was toe die woord wat God gespreek het, gepenetreer het in die duisternis in. Eers toe God sê, laat daar lig wees. Die korrekte vertaling is, lig wees. Die oomblik toe daai opdrag deurvloei. Wat gebeur? Daar raak 'n sigbaarheid en 'n verandering vind plaas. So ook in my en in jou lewe. Ons moenie net gemaklik wees met die gees wat oor ons is nie. Ons moenie net gemaklik wees met die gees wat op ons is nie. Ons moet toelaat dat die gees ons hart, ons gedagtegang, ons wese penetreer. Want is eers wanneer die woord werklik jou wese penetreer, dat daar 'n verskil in jou lewe sal plaasvind. Nog even vir my René, hoe doen mens dit? Daar is verskillende maniere en dit is nie net om woord te kwoteer nie. Om woord te kwoteer is baie goed, maar baie keer sit jy net vas by die woord in jou kop. Jy maak nie die woord deel van jou hart nie. En die oomblik as die woord net deel van jou kop is, dan gebruik jy die woord konstant soos 'n swaard en jy raak moeg. Maar die oomblik wat jy die woord van jou kop af na jou hart toe neem en daardie woord deel word van jou hartklop, dan stap jy by 'n plek in. En die oomblik wat jy instap, omdat daai woord lewendig is, is jy 'n lig wat daar instap. Kom ek gee vir jou 'n getuienis. Persoonlik is daar woord en skrif in my lewe wat baie sterk is. Soos byvoorbeeld Hebreërs 12 vers 29, God is 'n verterende vuur. Maar dis nie net iets wat ek kwoteer of wat ek in 'n situasie gebruik nie. Dis iets wat ek toelaat dat die Here dit deur my lewe laat spoel. Ek se God se verterende vuur binne in my. So wat gebeur binne in my? God brand weg wat nie van hom is nie. En dan as ek in kontak kom met mense, dan sal hulle vir my vra, "Renai, jy's anders." Dan sê ek, "Wat bedoel jy anders?" Hulle sê, "Ons verstaan nie hoekom nie. Kan nie my vinger daarop sit nie, maar jy's anders." En al wat dit is, is iets in my het begin lewe en in lyn gekom met wat God sê. Waar staan jy vandag? Sukkel jy om deur te breek? Wonder jy hoekom daar nie vir jou deure oop gaan nie? Dan is my vraag vandag. Is die gees net bo oor jou? Rus die gees op jou? Of het jy al toegelaat dat hy die harde hart verwyder en werklik sy gees daarin plaas? Ek wil jou uitdaag. Ek hou van uitdagings. Maar dis iets wat jy met die Here gaan bespreek. Vir die Here vra, Here, waar is daar 'n klip in my hart? Waar is daar 'n hardheid in my hart? U het gesê, u sal dit kom uithaal. Ek wil dit oopmaak en vra, sal u dit kom uithaal? Ek wil dit nie net kwoteer nie, maar ek wil vra dat u dit in my lewe sal doen. En die oomblik wat hy dit begin doen,
sal jy dit weet, want iets verander en jou optrede verander. Dit is so eenvoudig om jou optrede te verander. Vra dat God die hardheid uit jou hardheid sal haal. Reg in die begin van die Bybel gee die Here reeds vir ons die antwoord. Hy wil nie net sweef nie, hy wil penetreer. Sal jy hom toelaat? Gevra hom, spandeer tyd by God. Nie net 2 of 3 minute nie, spandeer tyd met God en kyk wat hy in jou lewe gaan doen. Ek seën jou met 'n hart van vlees wat God vir jou sal gee. In Jesus Christus naam. Shalom.